Dit Johannes 7. Johannes 7. Johannes 7, ons lees van vers 25 af. Ons het laas keer tot vers 24 hanteer. Vanmôre begin ons by vers 25 van Johannes 7. Kom ons buig ons hoofde voor die Here. Here, is wonderlik om te kan dink dat U woord staande gebly het deur al die felle aanslae deur die geskiedenis. En vir 2000 jaar kon niemand dit verkeerd bewys nie. En ons weet as gelowiges dat dit die waarheid is, want ons ervaar die realiteit daarvan elke dag in ons lewens. Ons het 'n lewende verhouding met U en daarom weet ons U lewe in ons. Wat 'n wonderlike voorreg, Here, om saam met U te kan wandel elke dag. En elke dag te besef dat as ons doen wat U woord van ons vra, dat ons ongelooflike vrede en vreugde ervaar. Nou, Here, as ons na U woord te kom, wil ons nie kom met ons eie gedagtes en ons eie idees nie. Maar wil ons na U woord te kom en sê, Here, vorm en maak ons net soos U wil. Here, U is die pottebakker en ons is die klei. En Here, dat ons in alles in ons lewens nie U sal bevraagteken nie, maar dat ons uit U wonderlike genade en uit U woord sal lewe. Ons bid dit in U naam. Amen. Johannes 7, vers 25. Daarop sê sommige van die inwoners van Jerusalem, is dit nie hy wat hulle soek om dood te maak nie. Nou, ons het laas keer vir mekaar gesê, dat die mense het bely, wie wil jou doodmaak? Ek meen, jy is van jou sinne beroof dat iemand jou wil doodmaak. Niemand wil jou doodmaak, niemand. En dan vers 25 wat sê, daarom sê sommige van die inwoners van Jerusalem, is dit nie hy wat hulle soek om dood te maak. En kyk, hy spreek openlik en hulle sê vir hom niks nie. Sou die owerstes dan waarlik weet dat hy werklik die Christus is? En hierdie man, ons weet van waar hy is, waar die Christus, wanneer hy kom, weet niemand van waar hy is nie. Jesus roep toe uit, terwyl hy in die tempel leer en sê, julle ken my, en julle weet ook van waar ek is, tog het ek nie uit myself gekom nie. Maar hy wat my gestuur het, is waaragtig, vir wie julle nie ken nie. Maar ek ken hom, omdat ek van hom kom, en hy my gestuur het. Toe probeer hulle om hom gevangen te neem, en niemand het die hand aan hom geslaan nie, omdat sy uur nog nie gekom het nie. Maar baie van die skare het in hom geglo en gesê, wanneer die Christus kom, sal hy meer tekens doen, as wat hierdie man gedoen het. Net tot sover. Het is hartseer om te dink dat as jy in Jerusalem rondbeweeg het, sou jy baie mense gekry het wat bekeerlinge was. Bekeerlinge was van die Joodse geloof. Die leiers wat hulle bekeer het, was die Fariseërs gewees. En hierdie mense het die Fariseërs in alles gevolg, en wou die Fariseërs in alles gehoorsaam. Jesus sê op 'n stadium van hierdie volgelinge van die Fariseërs die volgende, as hy met die Fariseërs en die skrifgeleerdes praat. Hy sê vir hulle, wee julle, skrifgeleerdes en Fariseërs, geveinstes, want julle trek rond oor see en land om een bekeerling te maak, en as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel 2 maal erger as julle. So pas op as ons dink by onsself dat 'n bekeerling is 'n goeie ding. Dit hang af van wat jy 'n bekeerling is. En daarom, omdat hulle bekeerlinge was van die Fariseërs, was hulle verwonderd geweest dat hierdie man, wat die Fariseërs so haat, dat hy nog steeds kan rondloop. Hoe loop hy vry rond? En die ander ding is, hoe kan hy so praat soos wat hy praat, en hoekom arresteer niemand hom nie?
Van die begin af, toe ons begin deurwerk het deur hoofstuk 7, het ons mekaar gesê, die mense is blind. En hoe julle al hoe meer dit gaan agterkom, dat mense soek nie vir God nie. Hulle wil niks met hom te doen hê nie. En hulle sal enige verskoning kry, en jy gaan dit vanmôre weer sien, enige verskoning kry om nie in hom te glo nie. Om nie te doen wat hy van hulle vra. En om dit te verstaan het ons nodig om te kyk na Romeine 1 vers 18. Kyk gou na Romeine 1 vers 18. Dis 'n belangrike teksvers. As jy wil verstaan, hoekom is dit so? Hoekom wil mense nie luister nie? Hoekom wil mense nie luister na wat Jesus kom sê het nie? Romeine 1 vers 18 sê die volgende. Want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense, wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. So wat doen die mens wat in die wêreld is, as hy alles sien, want hierdie gedeelte gaan verder om te vertel oor die sterre in die hemel. Wat doen mense as hulle al hierdie goeie sien en besef daar is 'n God? Hulle onderdruk dit. Hoekom? Wat is die rede? Is dit omdat daar nie genoeg getuienis is nie? Wat is die rede? Die rede is as gevolg van hulle ongeregtigheid, as gevolg van hulle sonde. Daarom onderdruk mense dit wat God sê. Daarom onderdruk hulle dit wat Jesus kom sê het. Dit wat hy kom vertel het vir hulle, het hulle onderdruk, want hulle was binnekant sleg gewees. En daarom was hulle dood in hulle sonde. Die eerste aantuiging wat hulle teen hom sê is, en hierdie man, ons weet van waar hy is, maar die Christus, wanneer hy kom, weet niemand van waar hy is nie. Okay, so, hulle het geken waarvan Jesus vandaan kom, hulle het sy maanpa geken, Josef en Maria, hulle het op 'n stadium gesê, waar kry hy al sy geleerdheid? Ons weet waarvan hy vandaan kom, sy paase, ja, hy werk daar met hout. Waar kry hy al hierdie geleerdheid om ons hierdie goedes te kom vertel? Ons weet waarvan hy vandaan kom. Maar, die Christus, wanneer hy kom, sal niemand weet waarvandaan hy kom nie. Nou, waar dink jy het hulle dit gehoor? Ja, by die fariseërs en al hierdie leiers. Maar ongelukkig, wat sê die Bybel? Micha 5 vers 1, Ou Testament sê, en jy Betlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar vir my uitgaan een wat die heerser is in Israel sal wees. En sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. So waar sê die Bybel waar hy sal uit vandaan kom? Betlehem. Onthou julle, toe Herodes gehoor het van die wyse manne, dat daar 'n verlosser gebore sou word, 'n koning van Juda, toe wat sê hy vir die ouens, vir die geleerdes? Waar sal hierdie persoon gebore word? En hulle sê vir hom, in Betlehem. Want so het die profete getuig. Maar as dit jou nie pas nie, dan weet jy vinnig sê, wat van die res? Die res sê ook, ja, hy sal nou nie lekker geken word nie, ons sal nie weet van waar hy kom nie. En die Jode het hierdie gedagte gehad, dat as die Messias kom, sou hy homself wegsteek vir so lang tyd, dat as hy sy verskyning maak, sou almal gewonder het van waar kom hy vandaan. Maar hulle probleem is nie, dat hy die vervulling is van die belofte nie. Hulle probleem is, dit wat hy verkondig, hou hulle nie van. Dit pas nie vir hulle nie. En daarom kyk 'n bietjie verder, as jy later gaan hulle weer praat, in Johannes 7 vers 42. Kyk wat sê hulle daar. Hulle beskuldig hom dan in vers 41 en hulle sê, ander het gesê, hy is die Christus, en ander het gesê, kom die Christus dan uit Galilea? Het die skrif nie gesê, dat die Christus uit die geslag van Dawid kom uit Betlehem, die dorp wat Dawid was nie? Jy kan sien hoe hulle self die hele tyd weerspreek.
Want hulle gedagtes is, ons wil hom nie hê nie. Ons wil nie hê, hy moet die koning wees nie. Ons wil hom nie aanvaar as die koning nie. En daarom het Judas op die ou einde hom verraai. Want hulle het nie gehou van sy koningskap nie. As hy gekom het, en hy wonderwerke gedoen, en hy die Romeinse onderdrukking, verlos hulle van die Romeinse onderdrukking, sou hulle almal gesê, wonderlik, dis ons Messias. Maar jy sien, ons wil graag vir God teken, soos ons wil teken. En dis baie keer die gevaar is, elke ou is besig eintlik met sy eie godsdiens, en hy het nie 'n saak met wat die woord van God sê. Daarom as hy gekonfronteer word met die tekste, dan sê hy, wel, dis nie wat ek glo van God nie, sorry. Wat doen jy dan onmiddellik? Jy sê, ek gaan vir my 'n God teken, waarvan ek kan. En dis wat hulle gedoen het deur die geskiedenis, wat nou nog gebeur. As Jesus dan praat en hy weet hulle wil hom doodmaak, en ons gaan by die einde daarby uitkom, is dit vir my amazing. Jesus gaan na die tempel toe, en as hy praat, doen hy die volgende. Kyk na vers 28. Jesus roep toe uit, terwyl hy in die tempel leer. Okay, wat het hy gedoen? Hy het hard gepraat. Hoekom? Hy wil gehad het almal moes hoor. In die tyd waarin ons lewe is dit ook nodig vir ons as gelowiges om hard te praat. Want elke keer as ons hard praat, is dit ook tot oortuiging van mense en ook as hulle dit nie aanvaar nie, tot 'n oordeel vir hulle. Sondae vind presies dieselfde plaas. Of die boodskap gaan jou oortuig, of die boodskap gaan eendag gebruik word om jou te oordeel. As jy nie luister nie, sal dit 'n boodskap wees wat eendag teen jou sal staan. Wat jy gehoor het en gesê het, ek het daai boodskap gehoor, maar ek het dit nie aanvaar. Maar Jesus as hy praat, praat hy hardop. Hy weet hulle wil hom doodmaak. Maar daar's geen vrees. En dan sê hy die volgende. Julle ken my en julle weet ook van my, waar ek is. Tog het ek nie uit myself gekom nie. Maar hy wat my gestuur het, is waaragtig, vir wie julle nie ken nie. Hierdie woord, waaragtig, is 'n amazing woord, want dit gaan gepaard met die hele woord van, hy is waarheid. Alles wat hy sê is waarheid. En is interessant genoeg, dat hierdie woord, in die Grieks, kom net voor by Johannes se geskrifte. Elke keer as Johannes skrywe, sou hy hierdie woord gebruik. Byvoorbeeld, ek so 'n paar voorbeelde gou gekry. 1 Johannes 5 vers 20 staan die volgende. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. Wie is die waaragtige? God die Vader. Okay, dis belangrik. God die Vader. En ons is in die waaragtige, in sy Seun Jesus Christus. Drie eenheid, nee? Ons is besig met die eenheid. Hy sê, God is die waaragtige, Christus is die waaragtige. Hoekom? Dit wat God gesê het, het Christus gesê, daarom is alles wat hy gesê het die waarheid. Dis die waarheid. Hy gaan verder, hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Ek dink baie keer ons ken die Bybel sleg, en daarom, as mense na ons toe kom en sê, is Jesus werklik waar God, dan het ons hierdie probleem. Hoe verduidelik ek dit van die Bybel uit? Dit staan oral. Hy gaan verder, Openbaring 3 vers 7, skrywe Johannes ook weer. Dieselfde persoon wat Johannes skrywe, wat 1 Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes skryf Openbaring, en hy sê die volgende. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het. Wie is die een wat die sleutel van Dawid het? Jesus Christus. Wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. So as jy kyk na die waaragtige, na Jesus wat sê, die waaragtige het my gestuur, hy kom van die waaragtige af, die een wat die waarheid het, dan is alles wat ek sê, is ook die waarheid, van wat ek hoor, dit sê ek. Is interessant genoeg as jy deur die Bybel gaan werk. Orals waar die tweede persoon van die drie eenheid verskyn in die Bybel, dan is hy die een wat die boodskap bring. Daarom is dit so ongelooflik dat Johannes, as hy die evangelie van Johannes begin, dan sê hy, die logos, die woord.
het mens geword en in onder ons kom woon, die Logos. Hy is die woord. Alles wat hy sê, praat hy God se boodskap. Selfs die mense wat na Jesus geluister het, wat nie in hom geglo het nie, as hulle op 'n stadium met hom kom praat, dan is dit interessant genoeg dat hulle wil vir hom iets vertel oor sy waarheid. Nou luister wat sê hulle van hom oor hom. In Markus 12, hulle kom na hom toe en hulle wil hom vasvang. Hulle wil hom uitvang oor iets wat hy gesê sal sê, want hulle weet alles wat hy sê is die waarheid. Interessant genoeg, hulle weet dit. Jy gaan nou uit die teks uit sien. En daarom weet hulle, as hulle hierdie ding vir hom vra, gaan hy presies sê wat hy glo. Het jy al so iemand ontmoet? Jy weet, dan maak nie saak wat jy hom vra nie, hy gaan presies vir jou sê wat hy glo. Of dit nou moeilikheid gaan veroorsaak, of wat ook al, hy gaan dit sê. En dis presies wat Jesus gedoen het. Markus 12 vers 14. Miskien wil jy gou daar oopmaak. Markus 12 vers 14. Markus 12. Markus 12 vers 14. En hulle kom en sê vir hom, Meester, ons weet dat u waaragtig is en u aan niemand steur nie. Want u sien nie die persoon van mense aan nie, maar u leer die weg van God in waarheid. Is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal of nie? Moet ons betaal of moet ons nie betaal nie? Want hoekom het hulle dit gevra? Hulle het gehoop, hy sou sê, daai skerminkels die Romeine, julle moenie vir hulle belasting betaal nie, want hulle steel al julle geld. Hulle misbruik dit, hulle bou vir hulle paleise. En kyk hoe lyk julle paaie. Moenie belasting betaal. En dis wat hulle gedink het. Hulle het gedink, hierdie ouens is ons onderdrukkers, die Romeinse regering, Jesus sal definitief sê, man, betaal net vir God, los die Romeine. En dan het hulle die ouens wat die Romeinse ouens was, wat van die Romeine gehou het, hulle daar naby gestaan en geluister, en dan sou hulle hom arresteer. En ons weet wat Jesus gesê het, jy kan dit self gaan lees in Markus, wat Jesus dan antwoord, maar die skare het geweet, en dis my amazing, die skare het geweet, dat wat hy ook al sou sê, sou die waarheid wees. It's amazing, nie? Wat hy ook al sou sê, sou die waarheid wees. En hulle wou hom daarop uitvang. Hy is die waarheid, en elke ding moet getoets word aan hom. Daarom sê ons as gelowiges vir mekaar, hy is die waarheid, die woord is die waarheid, en daarom alle waarheid word aan hierdie waarheid getoets. Gloei dit. Want ek het hierdie week, ek het so 'n bietjie navorsing gedoen oor 'n sekere ou, en dit wat hy leer, en ouens wat glad nie van hom hou nie. En hy's 'n sterrekundige, en hy glo dat die aarde is in 6 dae geskape. En van die mede-Christene wat ook sterrekundiges is, lag vir hom. Want hulle sê hy is belaglik. Daar's net nie 'n manier nie. As jy kyk na die sterre, hoe ver hulle uit mekaar uit is. En hoe ver ons kan sien met 'n teleskoop, die lig wat van na ons toe kom, van daai sekere sterrestelsel moet biljoene jare wees voor dit by ons uitkom. So daar's geen manier dat daai lig tot hier kan trek, en dat ons maar net in 6 dae geskaap is, en min of meer die aarde 6000 jaar. En daarom lag hulle. En hy sê, die probleem is, julle werk met die verkeerde wêreldbeeld. Julle wêreldbeeld is, julle laat vir God nêrens toe in julle wêreldbeeld. Hy dalk die goeders begin, maar is hy die een wat nog steeds in beheer is van dit en besig is om te skep? Is dit hy? Want jy hou nie daarvan nie. Jy hou nie daarvan om God hier in te bring. En wat sê die Bybel vir ons? Want ek wil dit gou sê, en dan wil ek verder gaan oor hierdie gedagte van waarheid. Jesaja 48 vers 13, jy gaan dit 'n paar gedeeltes in die Ou Testament kry. Byvoorbeeld Psalm 104. Jesaja noem dit 'n paar keer. Ek wil net hierdie een gedeelte lees wat hy sê. Jesaja 48 vers 13.
ook het my hand die aarde gegrond, en my regterhand die hemele uitgesprei. Die psalmdigter sê, dit is soos 'n tentdoek wat jy opslaan en trek. So jy het 'n tentdoek, en jy vat daai tentdoek en jy trek hom hierdie kant vas. Dis presies dieselfde Hebreëse woord wat gebruik word vir hy die hemele uitgesprei. Kon God op die 4de dag wat hy die sterre geskep het, want dis die ander probleem. As jy sê die sterre is biljoene jare oud, die aarde is omtrent 5 biljoen jaar oud, die sterre is omtrent 13, 14 biljoen jaar oud, dan het jy 'n probleem. Dan was die sterre daar voor die aarde daar was, en is nie die Genesis verhaal. En die ander ding is, die sterre is maar eers op die 4de dag. Maar kon die God wat ons aanbid, op die 4de dag gevat het, en die sterre wat almal daar was, net so gevat en geskei het, en die lig gevat het en deurgetrek het na Adam se oog toe. Sien, dit hang af wie jou God is. Wat jou Gods beeld is. Want as God sê, dit is hoe ek dit gemaak het en ek is die waarheid, dan moet ons die wetenskap toets aan hom. Ek kan nie hom toets aan die wetenskap. Want hy het geen van die wetenskaplike wette het hy nodig om te gaan. Is hy vasgevang deur swaartekrag? Nie my God nie. Jou dit dan? Het jy dalk 'n probleem met swaartekrag? Myne nie. Hy het dit gemaak. Hy het tyd gemaak. Hy het alles gemaak. En hy is beheer van alles. Daarom, elke liewe aspek, mense moet ons kom by die punt waar ons mekaar vra, wie is waarheid? En dis, nou gaan jy van jouself, okay Johan, ek glo die Genesis verhaal, kry. Wat van hoe 'n huwelik lyk? Hoe die rol is van 'n man en van 'n vrou. Jy glo dit soos wat die Bybel sê? Wat van egskeiding? Glo dit soos wat die Bybel sê? Wat van dat jy, as jy iemand is wat vir iemand anders te werk, dat die Bybel sê jy moet daai persoon respekteer, daai persoon eer, die beste vir daai persoon gee? En wat van as daai persoon waarvoor jy werk nie so kryt is nie? Is jy bereid om die Bybel te doen en nog steeds daai persoon te eer? Sien, dis ons probleem. Ons kom by sekere gedeeltes en dan sê ons, ek hou nie hiervan, hierdie is vir my 'n bietjie erg. En dan vat ek onmiddellik en ek sê, my waarheid. Ons kan met die hele gedagte van, hoe maak ek kinders groot? Die Bybel sê, jy tug. En dan kom ek daarby en dan sê ek, ja, maar ek dink die mense het verander vandag, ons nie meer nodig om te tug nie. Die mense het dalk verander, maar die kinders nie. Is dit nie so? En daarom moet ons mekaar sê, dis wat die Bybel sê. Ek gee nie om wat die nuutste uitspraak van wie ook al. Ek gee nie om wat is almal se bewering oor wat die beste manier is om kinders groot te maak. Ek het nie 'n saak daarmee nie. Vir my is dit, wat sê die waarheid vir my oor hoe maak jy kinders groot? En dan doen ek dit. En nogal amazing, dit werk. Dit wat die wêreld sê, werk dit? Werk nie. Jy kan sien, ons het al hoe meer 'n krisis in ons wêreld waarin ons lewe. Hoekom? Want ons het begin om te doen wat die wêreld se waarheid is in ons lewens. As ek 'n opinie wil hê oor enigiets, waar klip ek eers na toe? Na die wysgeers van die wêreld of na die woord van God? En die persone wat die woord van God bestudeer en lief is vir die woord van God. Ons baie keer pas op, want baie keer van ons lewens kom ons by sekere gedeeltes in die Bybel en ons sê vir mekaar, maar ek dink nie meer. Dis hoe dit moet doen. As ons sê ons glo in die waaragtige, die God van waarheid, dan beteken dit ek luister na elke gedeelte van wat God vir my sê. Ek wil verder gaan. Jesus kom na hulle toe en hy praat nou hard met hulle en hy sê vir hulle die volgende, dat hy kom van die waaragtige het hom gestuur en dan sê hy, maar ek ken hom. Ek ken hom. Omdat ek van hom kom en hy my gestuur het. Nou, hy het dit al voorheen gesê en wat wou die mense doen toe hy dit die vorige keer gesê het? Hulle wil hom doodmaak en hy sê dit weer. Hoekom het Jesus
net absoluut geen vrees vir dit wat hy sê nie. Hoekom kan hy net goeie sê en hy gee nie om wat hulle aan hom gaan doen nie? En die antwoord lê net daarna, vers 30. Kyk na die antwoord. Toe probeer hulle om hom gevange te neem. En niemand het die hand aan hom geslaan nie, omdat sy uur nog nie gekom het. Dis hoe. Omdat God geweet het, Jesus Christus het geweet, dat hierdie mense kan niks met hom maak, tot die oomblik aanbreek, wat sy Vader bepaal het, dat hy sou gevange geneem word, en sou sterwe aan die kruis nie. Voor daai oomblik, sou niemand iets aan hom doen nie. Het jy vrees as jy dit glo? Het jy vrees as jy glo, my hemelse Vader is in beheer van elke ding in hierdie wêreld, en elke ding wat plaasvind in my lewe, het my hemelse Vader, is hy in beheer daarvan. Gaan jy vrees hê? Ek wil net weer vir julle 'n paar tekste, net om julle weer te herinner in hierdie amazing gedeelte oor wat God sê. So kom ons kyk gou weer daarna. En ek wil julle weer 'n paar teksverse. Ek weet jy gaan vir my sê, Johan, jy het daai teksvers gesê. Ek weet. Maar dit bly in die Bybel, is amazing. So kom ons kyk gou nou. Kom ons kyk 'n paar in Handelinge. Handelinge 2 vers 23. Kom ons maak eers gou daaroor. Handelinge 2 vers 23. Is allemaal daar, Handelinge 2, vers 23. Hom, nou praat van Jesus, hom wat deur die bepaalde raad en die voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur julle hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Wat sê hierdie gedeelte van ons? Hom wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is. Hoe is hy oorgelewer? Deur God sy bepaalde raad, sy plan, is hy oorgelewer. Sy voorkennis is hy oorgelewer. Kyk gou na Handelinge 4. Blaai net 'n bietjie verder. Handelinge 4. (26, 27 en 28). Die konings van die aarde het saamgestaan en owerstes het saam vergader teen die Here en teen sy gesalfde. Want waarlik, Herodes en Pontius Pilatus het saam met die heidene en die volke van Israel vergader teen die heilige kind wat hy gesalf het. So die konings, Herodes, Pilatus, almal het saamgespan teen hom. Hy was op sy eie gewees, hulle teen hom saamgespan. Vers 28. Om alles te doen wat die hand en die raad vooruit bepaal het om plaas te vind. Daai teksvers moet jou net so 'n groot glimlag op jou gesig. Hulle het gedoen omdat hulle boos was. Hulle het gedoen omdat hulle sleg was. Presies wat hulle harte wou doen. Maar God het alreeds voor die grondlegging van die aarde beplan dat dit so sou wees. En sy seun was gehoorsaam gewees, want is voor die grondlegging van die aarde, het Vader, Seun en Heilige Gees hierdie plan bewerkstellig en beplan, wanneer dit sou gebeur, hoe dit sou gebeur, en dit het so gebeur. Een paar kere deur die Bybel hoor ons hierdie gedagte van die mense wat Jesus wil steenig, wat hom wil doodmaak. Johannes 8 vers 59. Hulle het toe klippe opgetel om hom te steenig. Maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deurgeloop. En so het hy vertrek. Ek het baie keer met ou net 'n beeld kry van wat hier aangaan. Hier is 'n klomp ouens wat hom wil stenig. Hulle wil hom gryp en hulle wil hom stenig. En wat doen Jesus? Hy stap tussen hulle deur. Absoluut in beheer van elke oomblik. Geen vrees nie, want wat weet hy? Dit is nog nie die tyd nie. Julle wil my doodmaak, julle gaan julle tyd kry,
Maar hierdie is nie hele tyd. Ek gaan nog preek. Ek gaan nog wonderwerke doen. Tot daai dag, wanneer my pa bepaal het, dat julle my sal gevange neem. Op 'n ander geleentheid. In Johannes 10 vers 31. Nadat Jesus gepraat het met hulle, die Jode het toe weer klippe opgetel om hom te stenig. So, as jy een ding seker was jy seker gewees, as Jesus naby gekom het, was die klippe ook naby. Hulle het nie van hom gehou. Maar in sy lewe was daar geen vrees nie. Jesaja sê dit vir my so mooi, Jesaja 50 vers 10. Wie is daar onder julle wat die Here vrees? Wat na die stem van sy knegt luister? Wat in duisternisse wandel en geen ligstraal sien nie? Laat hy vertrou op die naam van die Here en steun op sy God. Wie wat dink ek is die grootste probleem? Ons grootste probleem is ons vrees situasies meer as wat ons God vrees. En God wil hê ons moet meer vir hom vrees as wat ons enige situasie vrees. Ek dink baie keer as ek dink aan ou Dawid, en jy kan baie gedeeltes in die Bybel ook so vat en dit so sien. Maar ek dink myself, as ou Dawid, hy kan nie verstaan hoe die mense bang is vir Goliat. Die ou is 3 meter. Het hy enige idee hoe groot is by God? Hy's klein man. Dawid kyk nie na sy eie lengte en kyk na Goliat en sê, jy's groot, kerel. Hy kyk na sy God en hy kyk na Goliat en hy sê, magties my, jy's aan klein. Hoe durf jy? Hoe durf jy? Hoe durf jy met my God so praat? Hy het onmiddellik vir Goliat met God vergelyk. Nie Goliat met homself nie. Dis altyd 'n verloor situasie. Die oomblik as jy na 'n situasie kyk en jy sê vir jouself, hoe gaan ek dit reg kry? Hoe gaan ek hier uitkom? Dis die verkeerde vraag. Die vraag is, hoe lyk hierdie probleem in die terme van die God wat ek kan bid? Hoe lyk dit? As jy dit op 'n skaal sit. Hoe lyk dit as jy vir God op 'n skaal sit en jou probleempie op die ander kant sit? Dit hang af van hoe groot jou God is. Die oomblik as jy vir God vrees met alles wat in jou wese is, ewe skielik het jy geen meer vrees vir situasies. Ons glo nie regtig waar die waarheid van die skrif wat sê hy laat alles meewerk ten goeie vir die wat hom liefhet nie. Ek kan dit sien in Jesus Christus se verhaal. Alles werk mee ten goeie vir die wat hom liefhet. Ek kan dit ervaar in my eie lewe. Glo ons daai teks. Want as ons daai teks glo, dan maak dit nie saak wat gebeur nie. Ek gaan nie vrees hê nie, want ek gaan weet, Here, U het hierdie situasie oor my pad gebring. U is in beheer daarvan. En wat ook al U wil doen in my lewe, doen dit sodat ek U naam sal verheerlik daardeur. Daarom kan die psalmdigter sê, Psalm 3, vers 6 tot 7. Ek gaan lê en aan die slaap mag raak. Ek het wakker geword van die Here ondersteun. Dis nogal 'n lekker, kom ek sê gou vir jou. Vers 6 vertel eintlik 'n wonderlike verhaal van 'n man of 'n vrou wat rustig gaan slaap en niks bekommer het. Slaap jy so? Jy gaan in jou bed, gaan jy op jou kussing. Buitekant is die wêreld die mekaar. Buitekant is daar moeilikheid aan die gang en jy kyk elke dag na die nuus en jy sien dis chaos. En jy gaan op jou kussing en jy sê, dankie Here. Dis so nie. Maar die probleem is, die oomblik as ek dit moet uitsorteer, dan het ek nodig 24 uur om wakker te bly. Hierdie ding moet uitgesorteer word. Hoekom slaap jy? Jy kan nie nou slaap nie. Ons moet nou wakker bly, hier's probleme. Vers 7 van dieselfde Psalm sê, ek sal nie vrees nie. Ek sal nie vrees vir 10.000e van mense wat rondom teen my gereed staan nie. Nou dis in die konteks van hy nou net gaan slaap.
Imagine dit, jy gaan slaap, en hier's 10.000 mense rondom jou, en jy gaan slaap. Wie wat die Here sê op 'n stadium, is die koning hulle verskriklik bang. Jesaja was op baie stadium die profeet gewees. En Hiskia is die koning. En die Assiriese magte is op pad. En is 'n klomp ouens. En is 'n groot skare. En nou praat hulle, hierdie ouens praat met hulle en hulle sê vir hulle, ons gaan julle aanval en ons gaan julle verwoes. En hierdie ouens is verskriklik bang. En dan sê Jesaja vir hulle, moenie worry nie. God sal dit uitsorg. En dan na die nag gaan die engele en hy maak 185.000 van hulle dood. So ek kan verstaan ek om Dawid sê 10.000. As een engel 185.000 kan uitsorteer, een engel, dan is 10.000 is nie genoeg. Sien ons probleem, sê dit vir mekaar, ons moet dit vir mekaar sê. Ons probleem is, ons glo nie regtig in hierdie God nie. Hy is nie 'n realiteit in ons lewens. Want as hy was, dan sou elke situasie, elke probleem vir ons net ongelooflik klein gewees het. Wie jy nog op 'n psalm hoor? Amazing, nog 'n psalm. Ok, ek gaan probeer ophou voor ons by die einde van die dag kom met die psalms. Op Psalm 46 vers 3 sê, daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Dit beteken dis nou einde. Die einde is hier. Ok, die aarde waggel. Wat is 'n goeie teken vir die aarde wat waggel? Dis die surf. Die aarde waggel ook is die surf. Maar die aarde wat waggel is 'n aardbewing. En as die aarde besig is om te waggel en die berge wankel en hulle val in die see, dan kom daar tsunamies. Maar ek is nie bekommerd nie, hoekom? My God is in beheer, ek vrees nie. Psalm 49 vers 6, waarom sou ek vrees in die dae van onheil, as die ongeregtigheid van my onderkruipers my omring? Psalmdigter sê vir ons, as die onheil meer raak, as daar baie meer slegtes is as enigiets anders, en dit raak regtig waar sleg, sou ek vrees vir die onheil? In Psalm 56 vers 12 is die laaste psalm. Ek vertrou op God, ek vrees nie, wat kan 'n mens my doen? Is dit die realiteit van die God wat jy aanbid? Kyk gou na jou eie lewe. Wees eerlik. Hoe gaan jy deur die lewe? Hoe gaan dit met jou? Wat het jy nodig om te cope? Wat het jy nodig om deur daai dag te kom? Wat wil jy graag hoor, dat jy vir jouself sê, hierdie dag kan ek dit maak? Wat is 'n situasie op hierdie stadium in jou lewe veroorsaak dat jy sê, joe, hierdie ding is vir my moeilik? Ek wil hê jy moet dit net vir jou meet teen jou God wat jy aanbid. Jesus gaan en hy gaan profeteer en hy praat kliphard, want hy het geen vrees. Ek hou van wat Amos sê, die leeu het gebrul, wie sal nie vrees nie? Die Here het gespreek, wie sal nie profeteer nie? Jy sien, as my vrees vir die leeu niks is teen my vrees vir God nie, dan maak dit nie saak wat in die wêreld aangaan of wat die wêreld sê nie. As God sê, dit is wat ek sê, dan sê ek dit kliphard. Want my God het dit gesê. Die Here het gespreek, wie sal nie profeteer nie? Amos 3 vers 8 is amazing gedeelte. En nou, wat vind ons by die mense? Hulle wil hom doodmaak, hulle kan niks aan hom doen nie. En dan is daar van hierdie ouens wat dan die volgende sê, vers 31, maar baie van die skare het in hom geglo en gesê, wanneer die Christus kom, sal hy meer tekens doen as wat hierdie man gedoen het. Nou, wat het ons geleer tot dusver in Johannes? Jy moet omtrent, elke keer as jy die woord geloof hoor, moet daar sulke waarskuwingstekens vir jou opgaan. Want van die begin af hoor jy wat? En hulle het geglo. En hulle het
geglo. En Jesus het sy vertroue nie in hulle geplaas nie, want hy het die harte van die mens geken. En hulle het geglo. En dan preek Jesus sy boodskap en hy sê niemand kan na my toe kom as die Vader hom nie trek nie. Hulle hou nie van die boodskap nie en hulle gaan weg. En jy gaan sien in hoofstuk 8, hierdie ouens bely nou, hulle glo. Kyk wat in hoofstuk 8 gaan gebeur. Moenie vooruit lees nie. Gaan nou weg. Maar it's amazing, wat gebeur met hierdie ouens? Later gaan Jesus vir hulle sê, julle vader is die duiwel, want julle doen wat hy wil. Julle glo nie in my nie. Julle glo in julle Vader. Die mense het hulle eie evangelie gemaak, hulle eie teologie gemaak. En hier kom hulle en hulle sê, wel, hierdie ou lyk regtig waar soos die wonderlike man wat moes kom, want kyk al die tekens wat hy doen. Jy sien in die aanhaling wat hulle hier maak, is uit Jesaja uit, want Jesaja 35 vers 4 sê aan die wat vervaard is van hart, wees sterk, wees nie bevrees nie. Kyk, julle God kom met wraak, die goddelike vergelding, hy self sal kom en julle verlos. Dan sal die oë van die blindes geopen en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme spring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel, want in die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. Natuurlik Christus is die vervulling. Die tweede keer sou hy in wraak kom. As hy weer kom, kom hy in wraak. Maar die eerste keer wat hy sou hy juist kom en die genesing bring, want hy sou vir hulle wys van wat? 'n geestelike lammes wat sal opspring. Geestelike blindes wat sal sien. Dit was die profesie gewees. Die profesie was verder gewees as net mense wat gesond word. Want mense wat gesond word gaan weer sterwe. Dis nie die snaakste nie. Baie mense sê, ek wil graag net gesond word. Goed. Jy word gesond en dan jy gaan op 'n stadium sterwe. En as dit is waaroor jou lewe gaan, oor hier en nou, jy wil net nou gesond word, nou beter voel. Wat is die terme van die ewigheid? Kan jy sien dat hierdie mense se hele wêreldbeeld word vasgevang deur die hier en nou. Daarom die manier hoe hulle Jesus evalueer is op 'n totale verkeerde manier. Hulle kyk na Jesus in plaas daarvan om na sy woorde te luister. Kyk hulle na sy wonderwerke en hulle kyk na sy wonderwerke en sê, dit moet hy wees. Want sal die Messias meer wonderwerke as hy doen? Dis 'n ongelooflike oppervlakkige geloof en dit het niks uit te maak met die realiteit van wat is die waaragtige wat hy sê nie. Dit gaan oor die waarheid wat hy verkondig. Aanvaar jy die waarheid? Want jy kan sê tot jy blou in die gesig is, wel hy doen baie wonderwerke en baie tekens. Wat daarvan as hy nie dit doen in jou lewe nie? Sal jy nog steeds glo? Wat daarvan as jy nie gesond word nie, sal jy nog steeds glo? Daarom vertel Jesus baie vroeg in sy bediening, vertel hy hulle die verhaal van die saaier. En hy vertel vir hulle dat daar gaan saad val op die klipbank. En mense gaan met blydskap die woord hoor en hulle gaan dit aanvaar. Maar omdat daar geen wortel is nie, sal hulle vinnig opkom en dan sal hulle doodbrand. Die wortel is Christus, die wortel is die woord van God wat ek optrek binne in my waardeur ek groei. En as die woord van God nie my waarheid is nie, gaan ek vrek. En as jy mense doodgaan. Daarom het ons nodig om te luister na dit wat die Here vir ons sê. Jesus het al reeds gepraat toe hy die res van hulle hom verlaat oor dit wat hy verkondig het. Nadat hy hulle vertel het van hoe die manier is wat die Vader werk, die Vader trek. Dan sê hy vir sy disippels, wil julle my nie ook verlaat? Nou luister wat sê Simon Petrus. En Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Is nie verskil nie. Is niemand wat sê, ons sien die tekens. Teenoor Petrus wat sê die woorde wat hy verkondig, dit is die ewige lewe. En ons het hy geglo en erken dat hy die Christus is, die Seun van die lewende God.
Die belydenis van Petrus was nog nie 'n realiteit nie. Want in die tuin sou hy vrees hê, sou hy bang raak, sou hy na sy swaard gryp, en hy sou hierdie ding probeer uitsorteer. En Jesus sou vir hom moet sê, Petrus, bære die swaard. Dit is nie 'n beheer nie. Kan ek nie nou my Vader vra en 12 legioen engele die volgende oomblik kom nie? Maar hierdie uur het aangebreek. Soos my Vader gesê het, dis presies so. Dis presies die uur. Dis presies wat moes gebeur het. Kinders van die Here, ons moet ingaan in hierdie wêreld. En die wêreld moet sien dat ons anders is. En hoe sal hulle sien dat ons anders is? Ons het nie vrees. Ons het nie vrees vir wat in die wêreld gebeur. Ons het een waarheid, ons hou daarby, ons glo dit, maak nie saak of die wêreld vir ons lag nie, en ons weet ons God is in beheer van elke oomblik in ons lewens. En nou al wat jy moet doen aan die einde van die boodskap, want ons het aan die einde gekom is, kry net 'n glimlag. En as jy uitstap, moet jy met 'n vreugde uitstap om te sê, wie wat? En jy moet kyk na jou man en jou vrou en sê, wie wat? Ons lewe asof God dood is. Kom ons bly ons hoofde. Dankie Here vir u wonderlike liefde. Here, u woord is ongelooflik duidelik. U weet hoe baie keer in ons lewens hou ons nie vas in die waarheid. Ons is so geneig om na die kenners van hierdie wêreld te luister. Nou wat sê die wêreldkenners? Wat sê die mense van naam? En as hulle iets sê wat die woord weerspreek, dan kies ons hulle bo dit wat die woord sê. En dan is daar kere wat ek nie hou van wat hy sê nie, en dan doen ek my eie ding. Here, ons moet vanmôre bely. Ons glo nie regtig waar in alles in die woord. Ons glo nie regtig waar dat die Bybel die antwoord op al ons probleme en behoeftes is. Here, maar ons wil daaruit glo, ons wil daaruit leef. Daarom verander ons harte. Here, dat ons elke dag in gehoorsaamheid sal leef. Here, verdryf die vrees. Ons is kinders van U. Waarom is ons so bang? Ja, Here, ons wil U vrees bo enigiets anders. Here, ons weet hoe groter ons U maak, hoe kleiner is die probleme en hoe kleiner is die situasies wat ons bang maak. U is die lewende God. Ons aanbid U met alles wat binne ons is. Ja, Here, ons glo in 'n God wat almagtig is, wat die sterre met sy regterhand, 'n God wat nie sy linkerhand nodig het as hy die sterre uitsorteer, wat met sy regterhand die sterre uitmekaar uittrek. O God, U is groot. Amen.